'N Sekere geleier gehoorsaam Ohm se wet. Watter stelling oor die weerstand van die geleier is korrek? Die weerstand van die geleier? Die korrekte antwoord is C. Bly onveranderd selfs as die potensiaalverskil daaroor of die stroom daardeur by konstante temperatuur verander. Stelling A. Ons is by konstante temperatuur en volgens Ohm se wet bly die weerstand konstant as die temperatuur konstant bly. So as die potensiaalverskil verander, dan gaan die stroom proporsioneel ook verander, maar die weerstand bly konstant. So A is verkeerd. Stelling B, ons is ook by konstante temperatuur. Die weerstand gaan nie verander nie. Soos die stroom verander, gaan die potensiaalverskil bloot ook verander en die weerstand bly konstant. Stelling C verwys na 'n verandering in temperatuur. Nou as die temperatuur van die geleier verander, gaan die weerstand ook verander. Dink maar aan sekere metale, soos die temperatuur toeneem, sal die weerstand gewoonlik ook toeneem. So stelling D is ook verkeerd. En dan die korrekte antwoord. Die weerstand van die geleier bly onveranderd by konstante temperatuur. Daardie is die sleutel. So al verander die potensiaalverskil, al wat gaan gebeur is, die stroom gaan ook dienooreenkomstig verander, maar omdat die temperatuur konstant bly, bly die weerstand van die geleier onveranderd.